Week 4. Lisa se seer voete. Lisa sit in die sitkamer, besig om haar huiswerk te doen. Skielik is daar 'n klop aan die deur. Lisa se ma gaan maak die deur oop en daar staan 'n baie opgewonde Pieter by die deur. Goeiemôre, Dani. Mag ek gou asseblief iets vir Lisa kom sê? Sekerlik, Pieter, kom binne. Sy is in die sitkamer. Baie dankie, Tani. En Pieter hardloop vinnig na die sitkamer toe. Lisa, maak vinnig, jy moet hierdie sien. Ek het iets baie cool ontdek. Ek wil dit gou vir jou gaan wys. Pieter is skoon uit asem van opgewondenheid. Pieter en Lisa is baie goeie vriende, want hulle is bure. Hulle gaan gedurig saam op avonture en hou baie daarvan om nuwe dinge te ontdek. Mama, mag ek asseblief gaan kyk wat Pieter vir my wil wys? Natuurlik, Lisa, maar jy moet asseblief nie te ver gaan nie, hoor? Nee, Tani, gaan net hier na by die huis. Ons is net nou weer terug. Kom, Lisa, ons moet vinnig maak voor dit weg is. Lisa sit haar potlood neer en is agter Pieter aan. Sy is baie nuuskierig oor wat Pieter vir haar wil wys. Daar is 'n stuk veld langs Lisa se huis en as jy eentjie daarmee aanstap, dan kom jy by 'n vlei uit. Pieter hardloop vinnig vooruit. Moet hy omkyk, is Lisa 'n hele end agter hom. Kom Lisa, ons moet vinnig maak. Ek probeer, maar my voor sy haar sin kon klaar maak, is Pieter weer 'n hele entjie weg. Lisa probeer so vinnig as moontlik te loop, maar sy het vergeet om haar skoene aan te trek. So dis baie moeilik om oor die klippe en deur die veld te loop sonder haar skoene. Sy moet mooi kyk waar sy loop, want daar is so baie hindernisse in die veld. Sy was nie heeltemal voorberei vir hierdie avontuur nie. Pieter kyk weer om en kan nie verstaan hoekom Lisa vandag so stadig loop nie. Gewoonlik wil sy met hom resies jaag en probeer hulle altyd kyk wie eerste by 'n plek kan kom. Maar vandag is sy so stadig. Pieter kan wel nie sien dat Lisa nie skoene aan het nie, want die gras is lank en hy is 'n hele end voor haar. Aino! Aino! Roep Lisa skielik uit. Dis seer! Pieter skrik baie groot en hardloop dadelik terug na Lisa toe. Sy het sommer net daar op die grond gaan sit. Wat het gebeur, Lisa? Is jy okay? Dis toe dat Pieter opmerk dat Lisa 'n massiewe doring in haar voet het en dat hy diep ingesteek het. Lisa probeer baie braaf wees, maar Pieter kan sien hoe sy die trane wegsluk. O, jenne, sjoe, dit lyk baie seer, Lisa. Kan ek hom maar vinnig uittrek? 1, 2... En voor Pieter nog 3 kon sê, het hy die doring uit Lisa se voet getrek. Lisa gee net so ligte gilletjie, maar is dankbaar dat die doring nou uit haar voet is. Nou verstaan ek hoekom jy so stadig geloop het. Ek so jammer, Lisa. Ek het nie besef dat jy nie skoene aan het nie. Ja, dit was bietjie 'n fout. Ek het nie eintlik gedink toe ek agter jou aangehardloop het nie, want ek was net te opgewonde om te sien wat jy vir my wou wys. Ek was baie onvoorbereid. Lisa, jy kan sommer my skoene aantrek. Ek weet daarom waar om te loop en ek dink my voete is bietjie meer gewoond aan die veld. Terwyl hulle twee afstap vlei toe en Pieter kort stadig oor 'n hindernis moes loop, dink hy skielik aan wat die tannie Sondag by die kinderkerk vir hulle oor die wapenrusting geleer het. Lisa, kan jy onthou wat die tannie gesê het oor die skoene van bereidheid wat ons moet aantrek? Hierdie laat my nou baie daaraan dink. Die duiwel probeer hindernisse op ons pad sit om ons te keer om God se woord te versprei. Ja, ek onthou. En as jy, nes ek vandag, vergeet om jou skoene aan te trek, dan kry jy dit reg om jou stadiger te maak en jou te verhoed om vir mense van God te vertel. Net soos wat die klippe en dorings my vandag stadiger gemaak het. Ons kon al lank al by die vlei gewees het, as ek net my skoene onthou het. Die klippe en dorings is soos die leuens wat die duiwel in jou kop wil sit oor hoekom jy nie vir ander van God moet vertel nie. Soos dat jy te skaam is of dalk gaan hulle vir jou lag of jy het net nie die regte woorde nie. Maar, val hier som in die rede, as jy jou skoene van bereidheid aan het, kan jy bo oor al die klippe en dorings loop en dit sal niks aan jou maak nie. Dit is hoekom jy altyd gereed moet wees, want jy weet nooit watter hindernisse die duiwel oor jou pad wil gooi nie.
Pieter en Lisa gesels so lekker, dat hulle nie eens agterkom dat hulle reeds by die vlei is nie. Oeps, hier is ons. Shhh, saggies Lisa, ons moet hulle nie skrik maak nie. Pieter loop saggies vooruit en Lisa volg hom nieuwsgierig. Toe hulle by die dam kom, wys Pieter vir Lisa die baba swane wat vroeër die oggend uitgebroei het. Op daardie tydstip was die mama juis besig om haar kleintjies te voer. Lisa is in verwondering oor hoe oulik hulle is. Hulle staan vir 'n rukkie en kyk hoe sy vir haar kleintjies kos gee. Daarna gaan die mama en die kleintjies toe af na die water toe. Die mama swaan laai hulle op haar rug en beskerm hulle met haar vlerke, terwyl sy na die ander kant van die dam swem. Oh, ek is so bly jy het hierdie vir my kom wys, Pieter. Dit is so spesiaal. Selfs al het dit bietjie teen 'n prys gekom, né? Ek dink ons moet terug gaan huis toe, want jou ma wonder seker al hoekom ons so lank weg is. Lisa kon nie wag om by die huis te kom om weer vir haar ma te vertel van alles wat hulle nou net gesien het nie.